Henko, die bladsy in die boek, maak hom gou oop. Sê gou vir ons, wat se bladsy is dit? 108. 108. Ek dink so. Ja. 108. OK. Jy gaan op, ek gaan links. Links en regs. Ek wil bladsy. Bladsy 108, kolonisasie van die Kaap. Ja, nee, bro, dit is by Engels. Kolonisasie van die Kaap. Emma, kan jy vir my sê wat beteken die woord kolonisasie? Fransja, kan jy vir my sê wat beteken die woord kolonisasie? Vat oor. Dis die maklikste en eenvoudigste verduideliking, inderdaad, vat oor. Gewoonlik 'n groot sterk land wat 'n ander gebied oorvat. Dikwels is die ander gebied nie 'n land nie. Dit is net 'n area waar mense woon. Goed, kolonisasie. Wanneer een groep 'n ander groep oorneem. Kolonisasie van die Kaap. Ek lees, die Kaap was omtrent halfpad op die lang see-roete tussen Europa en die Spesery-eilande. Nou wys gou na die kaart vir my, of kyk gou op die kaart. Sien julle almal waar is Australië? Ja. Sien julle waar is die Spesery-eilande? Julle sien waar is Kaapstad? Ja. Wat 108? Jy moet al lank op die regte bladsy gewees het, né? Sorry man. Wat verkeerd gegaan? OK. Europa is waar? Kry nou, jy moet nou 3 plekke op die kaart kry. Jy moet die Spesery-eilande kry, sit jou vinger waar die Spesery-eilande is. Dan moet jy sien waar is Nederland, Europa, né? En dan moet jy weet, kyk waar Suid-Afrika is. Nou wat die idee was dat die ouens het met skippies gery. Die skippie het van Nederland afgegaan en dan het hy geseil al die pad tot by die Spesery-eilande. Hoe lank dink jy, Emma, het daai roete omtrent hoe lank tyd het omtrent gevat om daai roete te seil met 'n skippie? Ek het geen idee. 6 maande. Min of meer 6 maande, as dit goed gaan. 6 maande. Op skepe, Net per week. 6 maande is al. 6 is 'n halwe jaar, né? Op houtskippies met geen yskaste, wat nie 'n engine het nie, wat net die wind se seile het. Jou kos gaan nie hou nie, jou water gaan nie hou nie. Duisende soldate. Matrose is dood aan skeerbuik. Weet julle wat 'n skeerbuik? Hulle tande. Dat sê jy? Wel, Nee, hulle tande. dis een van die simptome, Hulle het nie genoeg proteïene, nie nee. Vat is die kos. vitamines, Vitamine C veral. Ja? Wat se goed? Scurvy. Ja. En toe sien die ouens, jy's like maar Kaapstad, nê? Kan jy sien op die kaart? Jy kan sien hy lê min of meer halfpad. Toe sê die Hollanders, ons moet daai plek, moet ons 'n halfwegstasie begin. Ek sê altyd, dis soos die Ultra City. Soos 'n Ultra City. Ons begin 'n Ultra City vir die skepe. OK. Die Europeërs het speserye, tee, katoen, porselein en ander handelsware in Asië gekoop, wat hulle dan in Europa teen 'n wins verkoop het. In die 17de eeu het die Hollanders 'n plek gesoek waar hulle skepe kon herstel en vars kos en water kon kry. En dit is presies wat hulle gedoen het aan die Kaap. Wat gaan aan? Ek sien hier's 'n vreeslike gegiggel. Wat is so snaaks? OK, Darren kom sit hier langs Emma. Jy weet ek lag en ek Fransjo, begin vir my lees. Die Hollanders het besluit. Daar's 'n blokkie, dis langs daai foto van Jan van Riebeeck wat aankom, ja? Sorry, ek sê vir Jan van Riebeeck. Hy is Emma, wat is 'n verversingspos terwyl ons wag? Verversingspos. Ek weet nie van. Hm? Geen idee. Wat is verversing's? 'n Verversingspos. Is die briewe? Nee, nogal nie hoor. Weet jy, Fransjo, wat is 'n verversingspos? nee. Okay. Iets wat jy In die ou toe ek op skool was, dan sal jy baie keer sou jy 'n brief gekry het as jy nou 'n funksie by die kerk of by die skool is, daar sal verversing's beskikbaar wees.
verversings is kos en drank. Eet goed en drink goed. So, 'n verversingspos is 'n plek waar jy kos en drank kan kry. OK? Dis 'n woord wat jy moet Was ken. het drank spesifiek? Wel, Kan dit normaal? wel water, maar definitief sou daar bier en wyn ook gewees het. Okay. Veral bier. Dis 'n pub. Die verversingspos het tot 'n kolonie gegroei toe die Hollandse settlers, 'n ander woord wat jy moet ken is settlers. Dit kom van die Engelse settle af, to settle somewhere, om iewers te gaan bly. Begin het om die grond te bewerk. Wat doen die mense as jy die grond bewerk, François? Het is dus, wat de mensen Nee. schoffel. Nie noodwendig net 'n skoffel nie. Wat doen die mense as ek vir jou sê jy bewerk die grond? Je werkt aan de grond om nog iets te planten. Jy plant goed. So maak jy Jy maak tuin. Nee, dit beteken letterlik jy maak tuin. Wow. Jy plant goed om goed te kry om te eet of vir jou diere te gee om te eet. Bewerk. Nou, daar het reeds mense in die Kaap, aan die Kaap gebly. Dit was die San en die Khoi. En een van die gevolge was dat daar konfrontasies ontstaan het. Wat beteken die woord konfrontasie? Beklei. Dit is die maklikste, konfrontasie. OK. Goed. Jy kan omblaai na die volgende bladsy. Slawerny aan die Kaap. Ons het al geleer van die transatlantiese slawehandel. Is daar 'n afdeling wat sê slawerny aan die Kaap? Het jy dit? Slawerny aan die Kaap, daar is hy. Slawerny aan die Kaap. Voor die koms, dis op dieselfde bladsy, jammer, jy moenie omblaai nie, is op dieselfde bladsy. Voor die koms van die Hollandse settlers was daar nie slawe nie. Nadat hulle aan die Kaap geland het, het hulle oor 'n tydperk van 150 jaar ongeveer 300.000 slawe na die Kaap gebring. Die meeste slawe was afkomstig van lande wat aan die Indiese Oseaan gegrens het. Hulle het onder moeilike omstandighede gewerk en was dikwels sleg behandel. Die werk wat hulle gedoen het, het bygedra tot die ontwikkeling van Suid-Afrika en baie van die Kaapse geboue en plase is hulle handewerk. Die Islam geloof is ook deur slawe na die Kaap gebring. Hierdie is belangrik, deur die slawe se toedoen het Afrikaans ontstaan, wat 'n vermenging van Hollandse woorde en slawetaal is. Nou, as jy op die kaart kyk, daar behoort 'n kaart te wees wat wys waar die slawe vandaan gekom het. Baie van hulle het van die spesery-eilande afgekom. Baie van hulle daar van die kus van Indië afgekom. En dan ook van Mosambiek en Madagaskar af. En dan is hulle na die Kaap geneem om daar te gaan bly en te gaan werk. Ek wil net gou hierdie toets uitvee, dit moet nie daar wees nie. Alright. Goed. Slawerny aan die Kaap. Die nalatenskap van die Kaapse slawe. Wat beteken daardie woord nalatenskap? Nalatenskap. Nalatenskap. Nee, wat is na? Dis wat jy nalat, is jou nalatenskap. Dit wat jy doen wat aanhou voortbestaan nadat jy dood is. Die nalatenskap van die Kaapse slawe is vandag steeds in die Weskaap, veral in die Weskaap, sigbaar in die vorm van geboue en plase. Hulle het ook 'n groot bydrae gelewer tot ons kulturele erfenis. Nou, julle kan dit nou nie sien nie, maar ek gaan vir julle die video wys. Daardie kulturele erfenis. Baie van die geboue, die moskees, die Kaapse karnaval en geregte, kosse soos bobotie, Kaaps-Malayse curry,
breedies en samosas. Dis Samosa. alles woorde wat, dis alles kosse en woorde wat die slawe na Suid-Afrika toe gebring het. Dit is deel van hulle nalatenskap. Daar's so baie woorde, piering, pisang, atjar, bladjang. Dis alles woorde wat Ja, lekker. in Afrikaans ingekom het via die slawe van die Verre Ooste af. Goed, ek lees nou die stuk, wat jy kry dit in jou boek, die effek van die Hollandse kolonie. Al hoe meer, dis daar onder daai kaart met die groen, al hoe meer Hollandse settlers het hulle aan die Kaap gevestig. Party was boere en ander was ambagsmanne. Wat is 'n ambagsman? 'n ambagsman. Dis mos Ambagsmanne. Wat is dit? Party wat boere. 'n Ambag is 'n werk wat mens met jou hande doen. Jou pa wat baie goed kan houtwerk doen. Hy het waarskynlik ook 'n ambag gedoen waar hy geleer het om kaste te maak. Iemand wat 'n ketelmakers, nie ketels waar mens jou water kook nie, groot stoomketels. Dis 'n ambag. Elektriesien is 'n ambag. Plumbers, wat is 'n loodgieters? Dis 'n ambag. So dis spesialiswerke wat mense met hulle hande doen. Dis 'n ambag. 'n amptenaar? Wat is 'n amptenaar? 'n amptenaar is iemand wat administratiewe werk doen. 'n sekretaresse by die polisie, die ou wat daar staan en as jou selfoon gesteel is, dan vat hy jou verklaring. Hy's 'n amptenaar. Die ou wat by die hof werk, is 'n amptenaar. Gewoonlik is 'n amptenaar iemand wat vir die regering of vir 'n groot besigheid werk. En daar was al ook soldate. En binnekort het hulle nuwe dorpe, soos die Parel en Stellenbosch gestig. Die Franse Hugenote het in Franschhoek gevestig. Ek het julle al vertel van die Franse Hugenote. Wat kan julle onthou van die Franse Hugenote? Kan julle iets onthou van die Franse Hugenote? Ag, sê my asseblief, julle kan iets onthou van die Franse Hugenote toe. Ons die Katolieke kerk wat hulle mos uitgeskop het omdat hulle mos nooit die reëls wou volg nie. Omdat hulle protestante was en hulle is uitgeskop uit watter land spesifiek? Franse Hugenote, O ja, nou is ek Frankryk. Sê Fransie Toe het hulle gevlug hulle na baie plekke toe gevlug, maar onder andere het hulle Suid-Afrika, wel, dit was nie daai tyd al Suid-Afrika nie, hulle het so gesê, ons gaan Kaap toe. En hulle het hier kom bly, en hulle het kom boer hierso. Hoe het Suid-Afrika se naam gekry? Henko, ek weet nie. Dis 'n baie goeie vraag. Ek weet nie ek weet nie wanneer dit ons bietjie uitkyk of ons kan uitvind. Ek weet nie wanneer het hulle besluit dit word nou Suid-Afrika genoem nie. Hy sê, "Vandag Ons gaan Kaap toe en toe later toe het hulle soveel en as jy nou gaan kyk, dan gaan jy nou sien aan die begin was die settlers net daar naby Stellenbosch en Kaapstad. En later teen 1750-1800 was hulle ver aan die ander kant tot by die Visrivier. Jy moet 'n idee in jou kop hê van daai riviere en waar hulle loop. Ek gaan vir jou 'n kaart gee en dan moet jy kan sê watter is die Visrivier, wat is die Oranje rivier, watter is die Vaalrivier. Dis 3 van die groter riviere in ons land. Die impak op die koei. Die Hollanders het plase begin op die grond wat vir duisende jare deur koei herders gebruik is. Wat doen 'n herder? nou versamel. Ja, so met skaap. Is iemand wat diere oppas, is 'n herder. Die Hollanders het heininge opgerig om hulle uit te hou en dit het hulle leefwyse, hulle kon nie meer lewe soos hulle gelewe het nie, want hulle het met hulle diere getrek van plek tot plek soos wat daar weiding was, nê? Wat is weiding? Dit is waar plante groei waar meer groen is. Wat die diere eet. Ja. Talle het op Hollandse plase gaan werk. Duisende is aan pokke dood. Wat is pokke? Sê my gou. Dis behoorlik siekte. Pokke op jou gesig. Het julle al gesien hoe lyk iemand wat pokke het? Ja, juffrou. Dis verskriklik. In graad 5 het ons dit geleer, ek onthou nog.
Ek onthou nog steeds die skeerbuik. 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 Pokke is natuurlik 'n siekte wat uitgewis is. Dit iemand het uit... Danksy inentings. dit hulle- Niemand kry meer pokke nie. Die virus is heeltemal uitgewis omdat almal is ingeënt daarteen totdat niemand dit naderhand meer kry nie. So vandag kry niemand meer pokke nie. Ek weet nie, dalk gaan dit terugkom soos wat mense nie meer ingeënt wil word nie. Dis 'n regtig 'n baie slegte siekte. As jy dink waterpokkies is erg. Maar jy het ook nie 'n ding gekry. Ja. Ja, maar daai een keer is erg genoeg. Baie keer maak dit jou blind. Dit skend jou en mense is dood. Meeste mense is dood. Dit kry koeipokke. Jy's reg, Om Henkie. enten. Hulle skryf, ek ken nie die ou, dis 'n Sinky James. Ja, Edward Jenner is die ou wat dit Hulle is so omgegee, dat hy 'n bietjie nageraak, dat hulle hom die pokke ingesit en daar het net 'n bietjie naar gevoel, dat hy na daai tyd het niks gevoel nie. Ek onthou nog, ons het 'n video van dit gekyk. nou toe. Kyk hoe ek's bly jy onthou dit. Dit is baie interessant. Good for you met jou juffrou. Die impak op die Sun. Nou die Sun was meer nomadies as die Khoi. Tomaties is hulle beweeg. Beweeg rond. Die Sun het gejag. Hulle was jagter, versamelaars. Die Khoi het beeste aangehou en skape aangehou en hulle het vir langer tye op een plek gebly en hulle het 'n bietjie geboer met goedertjies. Die Sun was voluit nomadies. Hulle het rondgetrek en kos gesoek hier en kos gesoek daar. Nou kan jy dink wat het met hulle lewenswyse gebeur. Toe die boere begin boer het en heininge opgeset het. Dit was eintlik is dit skrikwekkend om nou aan te dink. Maar tot laat in die 1700s, nê, het die Hollandse boere San mense wat hulle Boesmans genoem het, gejag. Hulle het letterlik gesê, vandag gaan ons 'n bietjie Boesmans jag. En dan het hulle op hulle perde geklim met hulle gewere en dan het hulle in die veld ingery en gekyk waar sien hulle Boesmans en dan het hulle so geskiet. Mense, dit is baie erg om te dink dat mense so primitief gedink het oor ander mense, nê? Dit is iets wat ons nie baie van hou om te vertel as ons oor die geskiedenis praat nie, want dit is baie erg. En dit het tot 200 jaar gelede gebeur. Jy kon betaal word vir elke Boesman skedel wat jy gee, kon jy betaal. Jy kon 'n beloning kry daarvoor. Soos wat mense op plase, soos wat jou oom met die skape, soos wat hulle, wat is dit wat hulle jag, vlakvark? Wat pla hulle so? Bos, wat se diere pla? Die Wolfvakke. Pestdiere wat net kom moeilikheid maak en daar's Hulle skiet by ander plek toe, skiet Ja. ons slag hulle. nou dit, wel hulle het nou nie hulle geslag geëet hoop ek daarom nie, maar dit het hulle gedoen met die Boesmans. So die Boesmans is feitelik heeltemal uitgewis. Hulle is letterlik uitgewis. Dit is hoekom hulle vandag net daar in die Noord-Kaap, hulle toe maar daar in die woestyn gaan bly. Want hulle was letterlik gejag soos diere. Okay. Die vroegste mense van Suid-Afrika en hulle is dood gemaak. Okay. Nou in 1806. Dis 'n datum wat jy in jou oor moet knoop. 1806. Ek gaan hom gou hier neerskryf in die video. Kan ek even sê, ja. 1806. As gevolg van 'n klomp goed wat in Europa gebeur het, wat ons nie nou op gaan fokus nie, het die Britte die Kaap oorgeneem. En ek dink dis hulle wat begin praat het van South Africa. En so het dit met tyd maar die naam geword. So die Hollanders was aan beheer tot in 1795. Okay. Toe die Britte gekom het, hulle skepe en hulle die Hollanders uitgejaag, oorgeneem. En toe was daar 'n situasie van 1803 af tot 1806, net vir 3 jaar, wat die Britte vir die Hollanders weer die Kaap teruggegee het. Maar op die ouende in 1806 het die Britte finaal oorgeneem. Die Hollanders is weg, die Hollandse regering kan 'n mens sê, ek sê regering in aanhalingstekens, want dit was eintlik nie heeltemal die regering nie, maar die mense wat hier agter gebly het,
het nie meer aan hulle self gedink as Hollanders nie. Hulle het hulle self gesien as Afrikaners, as mense van hierdie land. Dit het gegeld. Die Franse hugenote het nie meer aan hulle self gedink as Franse nie. Hier het ook baie Duitsers en Finne en Swede en klomp mense van ander lande het hiernatoe gekom, want hier was baie werk, hier was geleenthede, maar die meeste was Hollanders, wat 'n taal begin praat het, wat nie meer Hollands was nie, maar ook nog nie heeltemal Afrikaans nie, dit was so tussenin gewees. 'n vermengingstaal, 'n taal wat Zulu woorde in het, en slawe woorde, en Xhosa woorde, en Bushman woorde, maar die mense het hulle was nie Engelse nie, en hulle was nie baie beïndruk daarmee, nou, onder Engelse wette te bly nie, want die Engelse het 'n regering gehad, en hulle het wette en reëls gehad, en skielik kom hulle en sê, ons wette en ons reëls moet julle nou gehoorsaam. En dit het hier van 1806 af nou regtig begin gebeur. Nou, Brittanje was teen hierdie tyd 'n nywerheidsland. Julle het geleer van die industriële revolusie, en as gevolg van die Britse vaardighede, het handel aan die Kaap vinnig uitgebrei. Meer dorpe het ontstaan, en wyn en wol uitvoere het begin toeneem. Daar het al hoe meer skepe gekom wat met stoom engines gewerk het, wat vinniger kon seil, alles het vinniger en beter, makliker begin word ten opsigte van sekere goed. Nou, hierdie is belangrik. Hollands sprekende boere wou nie onder Britse bewind wees nie. Bewind, wat beteken dit? Bewind? Nie onder hulle krag. Onder hulle regering wees nie. Bewind, jy moet daai woord ken en leer. Tussen 1835 en 1846 verlaat talle boere, wat noem ons daai geleentheid? Dit staan in jou boek ook, as jy gou wil kyk, wat noem ons dit? Ek het julle daarvan geleer. Toe baie Afrikaans of Hollands sprekende boere besluit het, hulle trek nou weg uit die Kaapkolonie uit. Ja, die groot trek. Ja, dit is 'n moeilike woord, né? Dit is 'n moeilike naam, die groot trek. Die groot trek. Want hulle wou nie onder Britse bewind staan nie. En toe trek hulle noord. En die gevolg daarvan is, toe kom hulle in die gebiede waar mense soos die Tswana en die Ndebele en die Zulu en die Swazi en die Pedi en die Tsonga en die Wenda en die Basotho en die Griqua en die Kora en die Xhosa, en wat dink julle gebeur? Baklei. Die probleem vir die Hollandsprekende boere was gewees, dat hierdie ouens was redelik goed georganiseerd. Hulle was nogal mean fighters as hulle die daglus gehad het. En ja, dit het baie gevegte tot gevolg gehad. En tot 'n groot mate is dit wie en wat ons vandag is as Afrikaans sprekende mense, die Afrikaners kom van die idees wat in hierdie tyd in mense se koppe begin het. Ok, dat ek net gou hierso uitvee. En dit wil ons nou nie sien nie. Julle gaan nou nie weet waarvan ek praat nie, moenie worry nie. Die oosgrens van die Kaapkolonie in die 19de eeu. Maak seker dat jy daai bladsy nou voor jou het. Ek dink jy moet dalk nou omblaai. Dis die grense van die Kaapkolonie. Die oosgrens, daar sal jy nou sien, daar kom die boere nou met die Xhosas in aanraking. So die oosgrens. Ek wil julle net wys, kyk gou daar die woord stadte. Sien julle, die Xhosa boere het in stadte gebly. Kyk hoe spel mens dit? Stadte. Sien julle dit iewers? S-T-A-T-T-E. Dit is die naam vir 'n groep tradisionele woonplekke van inheemse mense. Stadte, met 'n T. Ok. Ek hoop so. Dan,
is daar 'n kaart wat mooi wys hoe het die Kaapkolonie uitgebrei. Net so terloops, die woord, daar's 'n woord annexeer. Kyk net gou na die woord annexeer. Ek wil hê jy moet gou daarna kyk. Annexeer. Kry die woord annexeer in jou boek asseblief. Annexeer. Het almal hom gekry? Annexeer. Annexeer. Dit beteken, dit is 'n belangrike woord wat jy moet leer. Beteken om wanneer een land 'n ander land se gebied oorneem. Ek maak dit nou my eie. Ek annexeer dit. Annexeer. Het julle hom gekry in die boek? Annexeer. Okay, julle kan later gaan soek. Onder Britse bewind, so daai kaart, ekskuus, ek lees nou hier, dit klink nou 'n bietjie te mekaar. Julle sal sien op die kaart hoe skuif die grense. Eers verby die Visrivier. En dan gaan dit verder oos. En later kom daar Britse setlaars en later kom daar Duitse setlaars. En naderhand as jy by die amper tot by Oos-Londen en jy's by die Groot Kei-rivier. So die Britte gaan ook net verder en verder en verder en verder en net soos die trekboere kom hulle ook die heeltyd in konflik. Daar was baie grensoorloë aan die oosgrens tussen die Khoisas en die Britte. Intussen tyd is daar al meer boere en hulle beklei met mekaar want daar's nie genoeg veiding nie en dis net bloed en darmes. Die grootste deel van ons land se geskiedenis is bloed en darmes. Wel, daarom nie net ons land nie. Dit is maar hoe dit is. Bloed en darmes. Okay. Dan die noordelike grens, so die oosgrens is die een brandpunt en dan het jy ook die noordelike grens. En ons trek nou al by die 19de eeu, so ons is nou in die watter jare, geef my die jaartalle van die 19de eeu? In die 18e? 1800 tot? 1899. Dit is die 19de Die eeu. 20ste is die 19de. So ek is in die 20ste eeu gebore. Ek is in die 21ste. Julle is in die 21ste eeu gebore. Nee, Ek is... Ek is 22. Julle is almal in die 21ste eeu My broer gebore. is nog in die Wanneer is hy gebore? 1997. Ja, hy is 1997. Okay, ja. 1997. Okay, so, as ek vir jou praat, as jy die woord Gariep rivier hoor, moet jy weet, dit is die Oranje rivier. Ja, dit is die naam wat die inheemse mense vir daai rivier gegee. Dis die grootste rivier in Suid-Afrika, die Oranje rivier. Hy word ook die Gariep genoem. Wie van julle was al by die ou Grabies watervalle? Dit is iets om te sien, ek was al daar. Wanneer hy in vloed is, ek sal vir julle video's wys, ek dink ek het video's op my foon. Ongelukkig gebore, juffrou. Ah? My familie is ongelukkig gebore en ons gaan... Ai, toch. Ai, toch. Okay, en, so aan die noordgrens het hulle handel gedryf. Nou, kom wel die goed nou nie uit, kom ek net gou. Veral, een van die gewildste handelsitems was ivoor. Wat is ivoor, Emma? Olifant. Wat olifant van uitgemaak is of rhinoceros is. Nee, olifant is nie van ivoor gemaak nie. hulle Olifant se tande. Terloops, 'n renoster se horing is nie dieselfde nie. Renoster se horing is van hare en ons. die keratin, dieselfde materiaal wat jou hare en jou naels van gemaak word. Hulle is Ivoor is tand. Hulle Dis sê, tand, né? dan maak jy soms jy kan met hierdie naels knip en die hare afknip en men en dis dieselfde koei. Jep. Daai mense sê kyk gaan. Ek dink nie ons het 'n idee van die omvang van jagtery wat in Suid-Afrika gebeur het nie. In die 19de eeu
het hulle gejag op skaal dat hulle letterlik berge hiervoor. Ek het 'n foto gesien die ek het gewys daar waar hulle Ja. staan om hierdie massive Hoope wild, soos in wat hulle net bokke uitskiet asof hulle dink dit is net forever. Waar ons nou bly en as mens nou hier vanaf Noord ry, 200 jaar gelede was hier olifante, leeu, seekoeie, renosters. Ek weet nie of hier renosters was nie. Ja, nee. En hier sou wild gewees het wat jy nie kan glo nie. En die mense het net gedink dit gaan net altyd daar wees. Totdat daar naderhand amper niks meer oor was nie. 'n dier soos die Kaapse berg die kwagga het uitgesterf. Daar's baie diere wat groot diere wat uitgesterf het omdat hulle so gejag is en daar net niks oor was na daardie. Hulle weet dink se die goed is hulle tande afgegrawe, uitgekap. Hulle dink dit gaan weer oor 2 dae weer uitgroei. Of hulle nog Nee, hulle het geweet, hulle het net gedink daar gaan altyd genoeg wees. Hulle het geweet dit gaan nie weer uitgroei nie. Hulle het net gedink dit gaan nooit opraak nie. OK. Ek het nou vir julle deurgelees. Ek het fokuswoorde uitgelig. Nou moet jy weer op jou eie gaan en spesifiek die fokuswoorde gaan uithaal en jou eie opsomming maak van hierdie inhoud. Ons het begin by die kolonisering van die Kaap. Onder die, wie het begin? Brit, Nee, nee, Holland. die Hollanders. Hoekom het hulle na die Kaap toe gekom? Om die skepe. Slavernij. Nee, Slavernij. Nee. En wou stop maak. Visserij. Dit was besig. en wat het hulle daai stop genoem? Die Verversingspos. Verversingspos. En hulle het hier gevestig en begin om dinge te doen en te maak en te bou. En toe kom wie? Britte. In 1806. Die Britte. Die Britte. En soos wat die Britte kom, brei die Hollandse trekboere uit en die Britte saam met hulle. En op die ou einde, waar ons nou geëindig het, min of meer in tydsverloop, sou ek sê is hier rondom die einde van die 19de eeu, 1880s daar rond. Teen hierdie tyd is daar al 'n Republiek van Suid-Afrika, daar's al 'n Republiek van die Vrystaat, daar's baie republieke van eintlik klomp klein republiekies. Wat is die volgende groot ding wat nou gaan gebeur, wat mense nogal nie van leer in hierdie boek nie, wat jammer is, maar ek het julle daarvan geleer. Die groot trek. Nee man, die groot trek is lankal verby. Ons het nou, dit was nou deel van wat ons nou geleer het. Die volgende groot konflik? Die industriële revolusie. Nee, dis nie in die boek nie. Ek het nou net gesê, dis nie in die boek nie. Sê wie? Die Bloedrivier. Nee, Bloedrivier was tydens die Anglo-Boereoorlog. Dit is die volgende groot gebeurtenis wat hier vroeg in die 20ste eeu gebeur het. Kan iemand onthou wanneer die Anglo-Boereoorlog begin? Ek wil bly ook in 1925. Nee. 1899 1899 tot 1902. 3 jare. Ja. OK. Dit is dan nodig. Goed, baie dankie. Gaan maak julle opsommings.